Hallo julle, welkom by Media vir Holland op spesiale online klasse. Ek is juffrou Chris van Hofstuur en ek is van Hoërskool Richards. Ek gee vir julle graad 9 wiskunde en vandag sal ons les 1 doen. Ek wil net gou my leerders van die voorstel. Hallo, ek is Harm Stavast. Hallo, ek is Elektra Dieterik. Hallo, ek is Regat van die Westhuizen. Baie dankie julle. So vandag gaan ons begin met algebraïese uitdrukkings en dan gaan ons bietjie kyk na hoe ons gaan verbeter in net om seker te maak dat julle gemaklik is met al die verskillende maniere hoe ons dit kan vra. OK, so ons gaan sommer dadelik begin. Ons gaan na wie gaan ons? Ons is by algebraïese uitdrukkings. Okay, so baie van julle is nie altyd seker hoe om met die algebraïese uitdrukkings te begin nie en baie van julle raak verskriklik vandag verward. So kom ons hoop ons gaan vandag ietsie kan regkry vir julle en dan gaan julle sommer baie gemakliker wees. Okay. So ons begin met algebraïese uitdrukkings en ons moet eers voordat ons gemaklik raak met algebraïese uitdrukkings, moet ons begin met ons teorie. Die eerste een wat ek vir julle wil gee is 'n term. Ons moet weet dat 'n term word altyd geskei deur 'n plus of 'n minus. So, as ons kyk na algebraïese uitdrukking, dan weet ons hoeveel terme daar is deur om te kyk hoeveel terme daar is met 'n plus en 'n minus wat hulle skei. Dan het ons 'n veranderlike. Dit is die alfabetletter in die uitdrukking wat kan verander. So dit beteken dit is jou x en jou y en jou a en jou b en soos wat ons aangaan. So dit is altyd jou alfabetletters. Dan saam met jou alfabetletters kry ons 'n koëffisiënt. Nou dit is die getal wat teenaan die alfabetletter staan. Dit beteken dis die getal dit word vermenigvuldig langs aan die veranderlike. So as daar niks staan tussen jou veranderlike en jou koëffisiënt nie, dan beteken dit dit maal. Dan het ons ons konstante en dit is 'n getal wat alleen staan sonder enige veranderlike. OK. Nou kom ons kyk bietjie na 'n voorbeeld. Ek het 5x tot die mag 3 plus 12y kwadraat minus x minus 12x tot die mag 3, y tot die mag 4 plus 12. Harm, hoeveel terme tel jy daar? Daar 5 terme. 5 terme. So, kom ons gaan kyk of Harm reg is. Ons sal sien dit is 5 terme, want onthou, ek het vir jou gesê 'n plus en 'n minus skei terme, so daar is jou eerste term, tweede term, derde een, vierde een en vyfde term. Stem julle saam? OK. Ons weet ons veranderlikes het ons gewerk met x en y. Ons koëffisiënt was 5 want onthou daar sou 'n 5 teenoor x tot die mag 3, so dit is 'n positiewe 5. Dan het ons 'n positiewe 12 saam met y kwadraat en dan natuurlik wat staan deurskynend voor 'n 1 Regard? Ag, wat staan deurskynend voor 'n x? Juffrou. Dit is 'n 1. OK, so gelukkig het ek nou vir die antwoord gegee. So ons weet ouens as daar nie 'n getal saam met jou veranderlike staan nie, dan weet jy dit is 'n deurskynende 1. So dit is hoekom ek sê dit is minus 1 want onthou sy teken gaan saam met hom. Dan het ons minus 12 want onthou hierso het ons vir minus 12 wat saam met x tot die mag 3 uit tot die mag 4 is. Natuurlik weet ons ons konstante is enige getal wat sonder 'n veranderlike staan. Gelyksoortige terme. Nou gaan ons kyk na gelyksoortige terme en ons weet dit is enige grondtal met presies dieselfde eksponent. So sê net maar ek het vir x, dan weet ek enige ander x is 'n gelyksoortige term. Maar soos wat ek altyd vir my kinders sê, as ek kyk na x en ek kyk na x kwadraat, dan is dit nie gelyksoortig nie, want dis soos om 'n volgroeide sonneblom te vat en 'n sonneblom saadjie. Dis nie dieselfde ding nie, dit moet dieselfde grondtal wees met dieselfde eksponent. Byvoorbeeld, identifiseer die gelyksoortige terme. 2x kwadraat plus 4x minus 5x kwadraat plus 12x. So, nou moet ons gaan kyk, waar is my gelyksoortige terme? Elektra, het 2x kwadraat 'n gelyksoortige term? Ja, juffrou, 2x het 'n gelyke gelyksoortige term is minus 5x kwadraat.
Baie dankie. So, 2x kwadraat het 'n gelyksoortige term en dit is minus 5x kwadraat. Ok, so ons eerste enetjie is 2x kwadraat en minus 5x kwadraat is gelyksoortige terme. Hoekom? Want ons het dieselfde grondtaal wat 'n x is en dieselfde eksponent wat dan 'n 2 is. En natuurlik weet ons dat 4x en 12x is ook gelyksoortige terme, want dit is dieselfde veranderlike met dieselfde eksponent bo-aan. So, hier kom die algebraïese uitdrukkings. Wanneer 'n vraag in jou vraestel vir jou sê vereenvoudig, beteken dit dan jou hakkies moet uitgemaal word en jou finale antwoord moet in sy eenvoudigste, kleinste vorm moontlik wees. OK. So jy moet hom so klein as moontlik probeer maak. Kom ons kyk. Algebra word op twee verskillende maniere getoets. Ons eerste een is optel en aftrek van uitdrukkings. Nou, as ons kyk na die voorbeeld, dan sien ons 6x plus 4y kwadraat plus 2x minus 7y. As die mense plus en minus sien van 'n algebraïese uitdrukking en hulle het vir jou gesê vereenvoudig die volgende, dan al wat 'n mens doen, ouens, jy kyk nie na jou eksponente nie, jy doen niks van jou eksponent weet nie, jy kyk net na jou gelyksoortige terme. So al wat ek doen, as ek sê ek het vir 6x, Richard, het 6x 'n gelyksoortige term? Ja, juffrou, dit is 2x. Baie mooi, dit is 2x. Harm, as ek vir jou sê 4y kwadraat, het 4y kwadraat 'n gelyksoortige term daar? Nee, hy het nie, want 7y kan nie saam om ingaan nie. As hy 7y kwadraat was dan ja. Baie dankie. So, stap 1, ons identifiseer ons gelyksoortige terme, soos wat ons net gedoen het, en ons sien dat ons het gesê 6x plus 2x gee vir my 8x plus 4y kwadraat minus 7y. Weereens, hoekom gaan ons nie 4y kwadraat minus 7y nie? Want dit is nie gelyksoortige terme nie. Ons gaan aan. Nou weet ons, as ons 'n algebraïese uitdrukking sien met 'n plus en 'n minus, dan weet ons, ons moet net ons gelyksoortige terme bymekaar gaan tel. Die tweede manier hoe ons dit vir julle kan vra, ouens, is vermenigvuldiging en deel van uitdrukkings. Nou, kom ons kyk. Ek het my voorbeeld 6x maal 4y kwadraat maal 2x maal 7y. Nou die enigste verskil wat jy tussen jou twee voorbeelde kan sien, sal jy sien die eerste voorbeeld is 6x plus 4y kwadraat plus 2x minus 7y. En jou tweede voorbeeld is waar ons gaan maal. So dis waar die verskil tussen jou algebraïese uitdrukkings kom. So nou weet ek, as ek maal, dan pas ek altyd net my eksponentwette toe. En hopelik teen die tyd wat ons al in graad 8 vir julle geleer het, ken jy nou al jou twee basiese eksponentwette en dit is wanneer jy selfde grondtaal met mekaar maal, dan plus jy jou eksponente. En as jy dieselfde grondtaal vat en jy deel, dan mag jy jou eksponente minus. OK. So, kom ons gaan kyk. Ek weet ek het vir 6x maal 2x en dit gee vir my 6 maal 2 gee vir my 12x kwadraat, want x maal x gee vir my x kwadraat, maal 4 maal 7 gee vir my 28, y tot die mag 2 plus y tot die mag 1 is dan y tot die mag 3. Dan kan ons hom verder vereenvoudig en ons kan sien 12 maal 28 gee vir my 336 x kwadraat y tot die mag 3. Kyk, so mens moet altyd sorg dat dit in sy kleinste vereenvoudigste vorm vir jou gelos word. So, wanneer daar 'n maal en 'n deel in jou algebraïese uitdrukking is, dan pas jy jou eksponentwette toe om dit te vereenvoudig. Ons gaan kyk na nog 'n paar voorbeelde. Ek het vir m tot die mag 3 plus 3m tot die mag 3 minus 4m kwadraat. Elektra, het m tot die mag 3 'n gelyksoortige term? Ja, juffrou. Kyk, so ek weet natuurlik, as ek n tot die mag 3 het, wat staan deurskynend voor n tot die mag 3, Harm? 'n 1. 'n 1, baie mooi. So, jy weet, daar is 'n enetjie. So, ek het 1 n tot die mag 3 plus 3 n tot die mag 3 gee vir my
4m tot die macht 3 minus 4m tot die macht 2. Natuurlijk, hoekom ek dit nie van mekaar gaan aftrek nie, is omdat my grondtalse exponent verskil, soos wat julle kan sien, en nou weet ons dat dit nie gelyksoortig is nie. So, wanneer daar een plus en een minus in jou algebraïese uitdrukking is, dan weet ons, ons soek net gelyksoortige terme. Kom, ons gaan kyk na ons volgende voorbeeld. Ek het 3d maal minus 5d kwadraat maal 6d tot die mag 4. Natuurlijk weet jy, as daar net hakkie styf teen aan mekaar is, dan weet jy sommer dis dadelijk maal. En wat doen ek met hakkies? Ek gaan maal in. So hierdie 3d moet daar gaan inmaal, en dan moet die antwoord gaan, en dit moet na die volgende enetjie toe gaan inmaal. So al wat ons doen, is ons sê, 3 maal minus 5 geef my minus 15. So, ek het minus 15 maal 6 geef my minus 90, dan het ek d tot die mag 1, plus 2, plus 4, en dit geef my d tot die mag 7. Ons kyk nou nog een paar voorbeelde. Ek het vir minus in hakkies x kwadraat minus 5x minus 6, dan buiten jou hakkie minus 2x. Nou, natuurlijk weet jy nou al, as daar een teken vir jou hakkie is en daar is hakkies, moet jy jou hakkies gaan inmaal. En wat ek altyd vir my kinders leer, daar staan net deurskynende enetjie vir jou hakkies. So, wat moet ek gaan doen? Ek moet net gaan inmaal by daai term, ek moet gaan inmaal by daardie term, en ek moet gaan inmaal by daardie term. So, al wat ek gaan doen, is ek sê, ek weet, omdat ek wil vereenvoudig, en dis maal, beteken dat alle hakkies moet uitgemaal word. So, minus maal x kwadraat, geef jou minus x kwadraat, dan weet ek, een minus en een minus gee plus 5x, een minus maal een minus geef jou plus 6, en dan jou minus 2 natuurlijk weet jy staan in vrede, dis nie in jou hakkies nie, so jy skryf dit net oor. Nou is daar net plusse en minusse. Natuurlijk weet ons dan, ons gaan soek vir gelyksoortige terme, en ons kan sien dat ons 5x het minus 2x, en dit sal dan vir my minus x kwadraat plus 3x gee plus 6. Kyk, so nou natuurlijk onthou jy, jy maal eers uit met al jou hakkies, en dan gaan soek jy vir gelyksoortige terme, wanneer daar net plus en minus in jou algebraïese uitdrukking is. Volgende voorbeeld. Ek het vir 3a minus b in hakkies, minus 2 in hakkies 2a minus b. Weereens weet ons, omdat daar hakkies is, my oplossing sal wees om hakkies eers te gaan uitmaal. Nou weet ek, my 3 moet gaan maal daar by a, is 3a minus 3b, want 3 maal minus b geef my minus 3b. Dan weet ek, minus 2 moet gaan inmaal daar by 2a, wat minus 4a sal wees, minus 2b. So kom ons gaan kyk na ons antwoord. Ek het vir 3 maal a is 3a, minus 3b, minus 4a, plus 2b, want een minus en een minus gee, plus 2 maal b geef my 2b. Nou, omdat dit net positief en negatief is, dis plus en minus, weet ek nou al, ek soek gelyksoortige terme. So al wat ek dan doen, is ek sê, ek weet ek daar is 3a en ek het minus 4a. En 3 minus 4 geef my minus a minus b. Want, hoe het ek die minus b gekry? Daar is ons een minus 3b en daar het ek een plus 2b. So, dan weet ek, dit is minus a minus b. As jy gemakkeliker in jou toets voel om te skryf minus 1a minus 1b, is dit 100% reg, dit is nog steeds diezelfde ding. Kijk, so moet nie die mekaar opkom jy nie, al skryf jy dit nie, jy is nog steeds 100% korrek. Ons kyk my volgende voorbeeld. Ek het 2p minus 4p in hakkies, 2p kwadraat minus 1. So, nou weet ek, in my eerste hakkie sal ek sommer dadelijk identificeer dat ek gelyksoortige terme het. Ek het dadelijk vir 2p minus 4p wat ek kan aftrek van mekaar af. So as ek wil gaan vereenvoudig, dan weet ek, vereenvoudig beteken dat alle hakkies uitgewerk moet word en dan uitgemaal moet word. So kom ons gaan kyk eers na my eerste hakkie. 2p minus 4p geef my minus 2p en dan in hakkies 2p kwadraat minus 1. Nou, hoe gaan ek hierdie hakkies uitsorteer, ouwens? Al wat jy doen, jy vat jou eerste hakkie, jy gaan maal dit met jou eerste term
en jy vat weer dieselfde hakkie en jy gaan mul dit met jou tweede darm. So dan weet ek, 'n minus en 'n plus gee vir my 'n minus 4p tot die mag 3, want onthou daai is mos 'n 4p tot die mag 1. Dan is dit plus, want 'n minus en 'n minus gee 'n plus. 2p maal 1 gee vir my 2p. Nou, Richard, is p tot die mag 3 en p gelyksoortige terme? Nee, want die grondtal is 'n eksponente verskil. Dankie. So, dit is nie gelyksoortige terme nie, want die grondtal se eksponent verskil. Richard is 100% korrek. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Nou sien ek dat 2p minus 4p in hakkies 2p kwadraat minus 1. Nou, die enigste verskil tussen vraag 5 en vraag 6 is die feit dat daar nie hakkies om is nie. So dit beteken ouens, jy gaan nie eers jou hakkie gaan uitsorteer nie. Die minus 4p wat styf teen aan die hakkie hierdie kant staan, moet net gaan inmaal by daai hakkie en hy moet gaan inmaal by die volgende hakkie. So ons weet natuurlik weer, ons oplossing gaan wees om ons hakkies uit te maal. 2p staan in vrede, so jy skryf hom net so oor. Dan 'n minus en 'n plus gee 'n minus. 4 maal 2 gee vir my 8. P tot die mag 1 plus 2 gee vir my P tot die mag 3 plus 4p. Dan, omdat ek weer eens net plus en minus het, soek ek my gelyksoortige term wat dan 2p is en ek het vir plus 4p. So, dan kan ek maklik sê optel en aftrek is om jou gelyksoortige terme te kry en dit is dan minus 8p tot die mag 3 plus 6p. Nou, die rede hoekom ek altyd minus 8p tot die mag 3 geskryf het eerste, is jy moet altyd van jou hoogste eksponent na jou laagste eksponent toe skryf. So, dan al wat jy doen, jy skryf eerste jou hoogste eksponent wat p tot die mag 3 is, plus dan vat jy jou 6p tot die mag 1-tjie. OK. So dit is maar net in wiskunde die regte manier om jou antwoorde te skryf. Nou kom ons gaan kyk na vermenigvuldiging van binome. Dit is wanneer ek twee hakies het met verskillende terme in wat ek moet gaan inmaal. So, kom ons kyk na my eerste voorbeeld. Ek het vir x kwadraat x plus 2 in my eerste hakie en dan my tweede hakie x plus 3. Nou, die eerste ding wat jy hier moet weet, as my hakies styf teen aan mekaar staan, beteken dat jy moet maal. En as ek moet maal, dan beteken dit my eerste term maal met my eerste term van my eerste hakkie. So dit is x maal x. Dan is dit my buitenste terme. So dit is my twee buitenstes van my twee hakkies. Dan is dit my binneste twee terme van my hakkies. En dan is dit my agterste terme van my hakkies. So dit beteken, as ek nou stap 1 vat en ek het gesê, ek sê x maal x gee vir my x kwadraat, dan weet ek x maal 3 vir stap 2 is plus 3x, dan vir my binneste is dit 2 maal x gee vir my plus 2x, en dan weet ek 2 maal 3 gee vir my plus 6. So nou, omdat daar weer net plusse en minusse is, soek ek net vir gelyksoortige terme. En ek kan sien dat ek vir plus 3x het, plus 2x gaan ons nou vir my x kwadraat plus 5x plus 6 gee. Kom ons gaan kyk na nog 'n voorbeeld. OK. Maar voordat ons na 'n voorbeeld kyk, wil ek net vinnig vir julle sê. As jy gaan kyk om jou twee hakkies met mekaar in te maal, dan kan jy dadelik aan jou EBA metode dink. Nou jou EBA beteken stap 1, jou eerste twee terme van jou hakkies, dan stap 2 is jou buitenste term van jou hakkies, dan stap 3 is jou binneste terme van jou hakkies en dan jou laaste stap is dan jou agterste terme van jou hakkies. OK, en dit staan bekend as EBA. Nou, kom ons gaan kyk na my volgende voorbeeld. 2x plus 8 in jou eerste hakkie en dan 4x minus 6 in jou volgende hakkie. Nou, Elektra, wat se terme moet eerste met mekaar maal? Jy vind die eerste term in die eerste hakkie en jou eerste term in jou tweede hakkie. Dankie. So dit beteken ek moet sê 2x maal 4x en dan is dit 2x maal minus 6, want natuurlijk is dit dan jou buitenste twee terme. Dan het ek my binnenste twee terme, wat plus 8 en 4x is. En dan natuurlijk het ek my twee achterste terme, wat 8 en minus 6 is, wat met mekaar moet maal. So, as ek moet gaan kyk na my antwoord, weet ek stap 1,
2x maal 4x gaan vir my 8x kwadraat gee. Dan 2x maal minus 6 is dan minus 12x. 8 maal 4 is 32 en jou x kom saam. En dan jou plus en jou minus gee een minus. 8 maal 6 gee vir my 48. Ok, dan gaan ek, ek weet ek moet gelijksoortige terme identificeer en ek het hier so vir minus 12x en ek het hier vir 32x. So, kom ek gaan kyk, dan weet ek, ek het 8x kwadraat minus 12x plus 32x geef my 20x minus 48. Ok, so natuurlijk weet jy dan dus jou EBA methode, so dis jou eerste terme van jou hakies, dan jou buitenste terme van jou hakies, binnenste terme van jou hakies, en dan jou achterste terme van jou hakies. Ok, kom ons gaan kyk na nog een voorbeeld. 3i minus 2 en dan jou volgende hakie maal 3i plus 1. So, natuurlijk weet ek, dis my EBA methode, want ek het twee verskillende hakies styf die aan mekaar met twee terme in. Dan weet ek, my eerste terme eerste, dan is dit my buitenste terme, dan is dit my binnenste terme, en dan is dit my achterste terme. Ok, so as ek moet gaan, ek moet een antwoord kry, dan is dit ons nou, 3 maal 3 is 9i, kwadraat, want jou i maal i moet ook maal, dan is dit jou 3i maal 1 is plus 3i, dan is dit jou minus 2 maal 3i is minus 6i, en dan is dit minus 2 maal 1 geef my minus 2. Nou, omdat dat net een plus en een minus is, dan beteken dit moes nou gelijksoortige terme. En ek weet, ek het vir plus 3i minus 6i, so dit gaan vir my een antwoord geef van 9i kwadraat minus 3i minus 2. Goed. Weer eens weet ek, omdat dit twee hakies is, moet ek weer my EBA methode gaan uitmaal om my hakies te kry, om te vereenvoudig. Ok, hier sal het ek vir jou enetjie, 2x plus 3 maal 2x plus 3, hier weet ek ook, dat ek die twee hakies van diezelfde. So kom ek wys gou vir julle, jou eerste stap, weet ek is 2x maal 2x is 4x kwadraat, dan het ek 2x maal 3, is plus 6x, dan het ek 3 maal 2x is 6x, en dan het ek 3 maal 3 en dit geef my plus 9. Dan gelijksoortige terme kry ek by mekaar, en dit is 4x kwadraat plus 12x plus 9. Maar, wat ek ook vir julle wil sê, sê nou maar ek het een hakie wat precies identisch is soos wat julle hier kan sien. Ek het 2x plus 3 in my een hakie, 2x plus 3 in my ander hakie. Dan beteken dit, ek kan my hakie vat en ek kan dit skryf as 2x plus 3 kwadraat. So as ek vir jou een vraag en een vraagstel vra en ek sê vereenvoudig die volgende hakie en is 2x plus 3 kwadraat, dan weet ek jy brei dit uit en jy gebruik jou EBA methode. Goed. Soos by voorbeeld, hier is vir julle voorbeeld. As ek vir jy sê x plus 3 kwadraat, dan weet jy, as jy moet vereenvoudig, jy gaan dit eers gaan uitskryf en dan gaan jy jou EBA methode toepas om dit reg te kry. So, kom ons probeer nummer 5. As ek sê 4n plus 7 kwadraat, Richard, wat moet ek met my hakie doen? Juffrou, jy moet hom weer eers gaan skryf, want omdat hy tot die mag 2 is, moet jy hom weer skryf, ja. En dan nie van met my. Oh nee, dankie. So, al wat ek doen, ek vat my hakie en ek brei hom uit. So, dit beteken, ek gaan sê 4n plus 7 en weer 4n plus 7, want daar was ons nou een kwadraat. So, jy brei hom net uit en skryf hom neer. Dan gebruik jy jou EBA methode. So, natuurlijk weet ons ons nou, dit is jou twee eerstes. 4n maal 4n geef my 16n kwadraat. Dan weet ek, dit is my buitenstes, wat 4n maal 7 is, dit geef jou 28m. Dan weet ek, dit is my 2 binnenste termes, en dit 7 maal 4m geef my 28m. En dan is dit my 2 achterste terme van my hakies, en dit is 49. Dan, omdat dan het plus is, soek ek my gelijksoortige terme, en ek sien dat het 16m kwadraat is, 28m plus 28m geef my 56m plus 49. Kyk, natuurlijk het ons hier so.
een hakkie, wat 2x plus 3 is kwadraat, maar hier staan die 3 nou voor hom. So, al wat jy doen, ouwens, jy gaan sorteer eerst jou hakkies uit, en dan laaste maal jy jou 3 binnen in jou hakkie. So, wat my eerste oplossing gaan wees, is ek weet, ek moet my 2 hakkies gaan uitbrei. So, dan is het 3, hy staan in vrede, jy skryf hom oor, dan is het 2x plus 3 maal 2x plus 3. Dan weet ek weer, dit is my EBA methode, so dit is my 2 eerstes, en dan is het my 2 achterstes, my twee binnenstes, en dan is het my 2 achterstes. Kijk, so dat is je 2 buitenstes. Dan gaan ek, en ek gaan mol dit in, dan sien ek, 2x mol 2x is 4x kwadraat, 2x mol 3 is plus 6x, dan is het 3 mol 2x is plus 6x, en dan plus 3 mol 3 geef my plus 9. Eerst voordat ek hierdie 3 gaan inmol, gaan ek eerst gaan in my gelijksoortige terme kry. So, dan weet ek, dit is 3 in hakkies 4x kwadraat plus 12x plus 9. En dan wat ek met hierdie 3 doen, ek gaan en dan gaan mol om in by 4x, so dit sal wees dan 3 mol 4x kwadraat is 12x kwadraat, dan weet ek 3 mol 12x is plus 36x, en dan weet ek ook 3 mol 9 geef my 27. So, maak seker, jy doen eerste jou hakkies, jy gaan mal jou hakkies in, en dan wat ook al buiten jou hakkie is, dan gaan mal jy dit laaste in. Kyk, so ek hoop rarig jy dit ietsie geleer vandag met jylle algebraïse uitdrukkings en bykie met die theorie, omdat jy gaan eerst jou theorie moet ken voordat jy kan gaan met jou algebraïse uitdrukkings. So ek het vir jylle additionele oefening gemaakt, wat jylle net by die huis kan probeer, net om bykie gemakkeliker te raak met die algebraïse uitdrukkings, en dan is jy welkom om dit via onderwijzer te stuur op een of ander media, zodat hulle dit vir jou kan merk en vir jou sê waar jy reg is en waar jy kan verbeter. Ek hoop jy het ietsie geleer, en dankie dat jy deel was van Media 24ste lesse. Baie dankie aan my oulike span, ek sal vir jy in volgende les sien.